deel so met vrees. Die eerste ding wat ek moet doen om vrees uit te moer en uit te roei in my lewe is ek moet begin deur om my hart kalm te maak voor die Here. Ek moet begin, dis waar ek moet begin. Haal diep asem. Kan almal gou diep asemhaal. Raak eens kalm. Weet jy, meeste van die goed wat ek en jy moet doen, kan ons nie nou onmiddellik doen nie. Raak net kalm. Ontspan gou vir 'n oomblik. Psalm 27 vers 1 skryf Dawid, hy sê, "Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees?" Ek moet eers net rustig raak en sê, "Weet jy wat? Dalk is niks wat ek nou onmiddellik kan doen nie." Het julle agtergekom om te worry oor goed help eintlik niks nie? Die Engels sê it's counterintuitive. All wat dit doen is dit oorweldig jou brein. Dit maak dit al jou goed is daar in die brein short circuit en dit maak dat jy dan nie behoorlik kan dink nie. Wie van julle beleef dit soms? OK? So dis wat gebeur. Moenie dit doen nie. Raak kalm voor die Here. Kom ons kyk gou voor Dawid. Dawid het los by ons die indruk dat hy nie eintlik 'n vreeslike bang ou was nie. Stem julle saam? Hy sê, ek bedoel, hy gaan na Goliat toe en hy sê, "Wie is jy dat jy my God so laster? Kom ek wys jou." Nou, ek kan nie al die detail gee van wat Dawid hier gedoen het nie, want die kinders hierso, maar hy het verskriklike goed gedoen met Goliat. Ek bedoel, hy het soos die ou se kop afgekap en die kop gedra na, okay, maar kom ons los dit daar. Ons gaan nie verder gaan nie. Maar ons kry 'n ander Dawid. Ons kry 'n ander Dawid wat vlug vir Saul. Ons kry dat hy so baie oor bang en vrees praat, amper asof hy met homself praat. Hy sê vir homself, ek sal nie bang wees nie. Ek sal nie bang wees nie. Asof hy teen dit veg. En is normaal om bang te raak. Hoor, dis normaal. Hoor jy, as jy 'n honger leeu sien op jou afstorm en jy's nie bang nie, dan is jy dom. Dis een van die twee opsies. OK? Bang is 'n vrees kan 'n goeie ding wees. Is daar 'n kar met 140 km/h op jou afry en jy's nie bang nie, dan gaan jy baie stadiger pad gee, indien jy gaan pad gee. En dan kort jy iemand om met jou te praat. Want dan is daar nie alles reg daar binnekant nie. So natuurlik gaan ons bang raak van en soms is dit net gebeurtenisse en ek praat nie eintlik hier van gebeurtenisse spesifiek nie, maar soms kan 'n gebeurtenis iets gebeur in jou lewe, jou gesondheid en nou is jy bang. Jy's bang vir die nuus wat jy gaan kry. Van julle het deur dit gegaan. Jy's bang want dalk is goed nie reg by die werk nie. Dalk is jy onseker oor wat by die werk gaan gebeur en jy's bang dalk gaan jou werk mense terugsny. Dalk is dit in jou verhouding, dalk is dit in jou huwelik dat die huwelik gaan nie so goed nie en jy's bang jy verloor jou maatjie. En al hierdie goeters kan opkom en daai is gebeurtenisse, maar dan is daar 'n volgende fase en dis waar die groot probleem is wanneer ek 'n leefstyl van vrees handhaaf. Ek kom in 'n plek wat ek skielik bang is vir alles. Wat is Murphy's law? As iets fout kan gaan, dan sal dit fout gaan. En ek begin so mentaliteit inkry en julle kan hoor, dis presies die teenoorgestelde van geloof. En daarom moet ek nie daai gedagtes toelaat om wortel te skiet in my hart nie. Word kalm voor die Here, want vrees as 'n reël, behalwe om weg te hardloop vir die leeu, dit mag jy doen. Vir al die ander goeters bring dit nie die beste in jou uit nie. Dit maak jou nie nugter dink voor die Here nie. Romeine 8 vers 15 sê, "Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot nie, dit laat julle ook nie meer in." Nou, hierdie vrees en hierdie slawe is in baie spesifieke konteks van om te sê, ek en jy is nie meer slawe van die sonde nie. En ons lewe ook nie meer in vrees vir die Here dat hy ons gaan straf nie. Hoekom nie? Want ons is nou in die Here Jesus Christus. En wanneer ons in die Here Jesus is, dan dien ons God as Vader. En ek wil hê jy moet hierdie gedagte vandag huis toe vat. Daar's niks groter as jou God nie. Ek weet nie wat in jou lewe besig is om af te speel nie. Ek weet nie wat die ding is wat jou benoud maak nie, wat jou angstig maak of waarvoor jy bang is nie, maar jy moet hierdie ding vasmaak in jou hart en in jou gedagtes dat daar's niemand groter as jou God nie. Sê vir jou langsaan, daar's niemand groter as jou God nie. Daar's niemand groter as jou God nie. En hoekom jy dit moet vasmaak in jou hart nou, is want wanneer jy uit jou boot uit klim en jy begin op die water loop en die storms is besig om oor jou kop te spoel en jy het jou oë op die Here Jesus, sal jy op die water bly loop in jou lewe solank jou oë op die Here Jesus is. Die oomblik wanneer jy begin kyk na die golwe, verkrummel jou geloof en dan gaan jy sink. En dis dalk waar jy nou is. Wat het Petrus toe gedoen? Hy het een kort gebed gebid. Here, red my. Dis die kortste gebed in die Bybel. Here, red my. En as dit is waar jy is, dan is dit jou gebed vir oggend, want jy moet in Christus kan jy kalm bly. Amen. Jy is in Christus.
Wat beteken ek en jy is in Christus, die dag toe jy die Here Jesus aangeneem het, het hy jou nie net gered van verlorendheid nie. Hy het jou nie net gered van verdorwenheid nie, maar hy het jou God se kind gemaak. So ek en jy kan sê, Abba Vader, wat beteken, God is nou my vader, en ek kan staat maak op hom.